Dir, Johann Stimmer. Tandnote vir musieknote vir hulle. Ek het so 'n pragtige briefie van 'n skooldogter daai Kraaifontein het gekry. Sy sê hulle hou nou gereeld musiekaande by die skool, maar deesdae speel hulle altyd Noot vir Noot op die musiekaande. Dis lekker vir ons om sulke goed te hoor en ek verseker u ons geniet dit net so om hierdie programme vir u te maak. Hier is die musiekfabriek. As die vier deelnemers weer hier by mekaar lekker versprei van reg oor die land en ek dit julle mense gaan goed doen. Julle is mos reg vir die storie. Susan, goeie naam. Vertel my 'n bietjie van jou. Johan, ek is Susan Keiser. Ek kom van Pretoria af, Pretoria Noord, want daar's die ooste en die weste en dan's daar die noorde. Ja. Ja. Ek is ook 'n oud onderwyseres. Maar deesdae hardloop ek agter 'n 2-jarige kind aan en ek smous met sulke plastiese bakkies. Nou, wat die bakkies is, weet ek nie. Hier's 'n plastiese houer. Dis 'n Maxi Spaar van Volkskas. Maak hom vir my lekker vol, Susan. Welkom. En ek hoop jy gaan lekker speel vanaand, broer. Hartlik af 'n 2-jarige aan as hy roer afvoer sê, "Myrtle, goeie naam. Waar kom jy vandaan?" Hallo Johan, ek is van Woester, die mooiste dorp in die Boland. Ja. En ek is 'n musiekonderwyseres en ek wil net vir my man Yuri wat in die tans op die oomblik in die hospitaal lê. Hallo sê. Mama, sê vir hom hallo. Hallo Yuri. En ek verstaan Yuri het daar van 'n berg afgeval in in die Tuiskloof. Ja. En hy lê en sterf nou aan in die hospitaal nie, maar as jy baie geld wen, dan gaan hy baie beter voel. Volkskas Maxi Spaar vir jou met die komplimente van ons borgers, sterkte, Myrtle en lekker speel. Davie, wat hoor ons hier van jou kant af, ou maat? Hallo Johan, ek is Davie Fourie, ek kom van Kroonstad af. Eindelijk moet ik gezegd van die Vrijstaat af, hij plat plek met die draad om haar aan de kant die valrivier. Ja, ja, ja. Maar jullie zo lekker koud krijgen deze dag. Ja, en nat. Ja. En ik is daar zo verbonden aan een militaire orkest. Geniet hier die speletje vanavond, die show Maxi Spaar maken voor ons lekker vol en sterkte, ja, man. Nou, Gerry, voordat ik jou nou voorstel, moet ik hem net voor ons kijkers vragen of u dat kan onthouden, zo een paar jaar geleden het onze 'n dametjie van ons Londen gehad, Zina Becker. Onthou jy vir Zina Becker? Sy was uiteindelik 'n wenner, 'n Engelse dame wat so goed gevaar het. Sy het van ons Londen afgekom. Gerry, jy's ook van ons Londen, ook Engelssprekend. Wat doen jy vir 'n lewe? Ek het 'n luister vir my, 'n bankklerk. Ja? In ons Londen. Praat maar Engels, ou maat. Praat maar Engels. Jy's 'n bankklerk van ons Londen. Jy's nie by hierdie spesifieke bank nie, né? Nie daai spesifieke. Daarom nie hierdie spesifieke bank nie, maar hierdie bank gaan nou kompetisie vir jou wees want hulle gaan vir jou wys hoe baie geld jy kan wen. Ja. Jy gaan vir hulle wys hoe baie jy kan wen. Hulle gaan vir jou wys hoe baie hulle kan gee. Sterkte ou Gerry. Geniet om 'n lekker speel, ou maat. Nou, ek weet julle is almal lekker op julle gemak al. Ons ken mekaar goed. Die kykers sit ingeburger reg om te kyk hoe julle gaan speel vanaand en ek weet julle gaan goed vaar daar op die bord het ons 12 skyfies. Die musiekfabriek gaan nou 'n liedjie speel of hulle gaan 12 liedjies of 8 liedjies altyd speel en elkeen van hierdie liedjies kan 'n mens assosieer met een van daai skyfies. Daar is 12 skyfies want 4 is om jou om die bos te lê. Kom ons kyk waarmee gaan ons werk vanaand. A1, daar het ons 'n galgtou. Net langsom, daar het ons 2 perskes en langs die perskes daar's 'n dame met pragtige groen oë wat so vir ons loer en langs haar ken julle daai aktrise? Whoopi Goldberg. Net onder Whoopi Goldberg daar so is 'n toneeltjie so uit Griekeland uit daar Mykonos se wêreld uit dink ek amper. En dan het ons daar so 'n sneeuwwitjie. Kyk hoe lyk sy daar so opgetooi en dan het ons vir Saturnus met sy ringe en langs Saturnus is 'n verkleermannetjie. En dan net onder die verkleermannetjie daar het ons die piramides. En dan as jy kyk langs die piramides daar is weer ons vriend wat so swaar sukkel met die babas aandra. Net langsom daar's 'n heks en dan langs die heks daar het ons 'n balksaarry wat aan die gang is. 'n Man wat besig is om out te sing. Ek weet nie hoekom hy sulke geluide maak nie. Dit moet julle maar uitwerk. Hoe jy dit gaan doen, weet ek nie. Al wat ek weet is dat die musiekfabriek nou julle eerste leidraad gaan speel. Julle sit reg om daai knoppies te druk en julle gaan vir my sê met watter skyfie word hierdie enige assosieer sterkte met hom. Dadelijk van die kaap af, Myrtle, en sy sê die skyfie is C3, hoekom die X? My naam is Liewe X. My naam is Liewe X, die R100 van jou betaal die dadelijk op voor julle telkens 250 om mee te begin, wat ek nie aan kan vat nie. Hier kom julle volgende leidraad, sê my, met wat vir skyfie associeer ons hierdie ene? Ook dadelijk al die vingers gelyk, maar ek sien die eerste knoppie wat gedruk is, is jy met eerste sal afgaan, Myrtle. Jou skyfie eerst, asseblief, eerste? C1, hoekom die piramides? Exodus. Exodus, het thema, jy is heeltemal korrek, heeltemal in die kolonie, R100 by vir jou.
En jou man begin nou al reg op sit daar in die bed in die hospitaal. Hy begin nou al reg op sit. Volgende enigie klink so vriende, met wat is skyfie assosieer jy hom? Hey, gooi hom so met die platkant van die hand, ou Dawie. Eerstens die skyfie? A4, hoekom sê jy Whoopi Goldberg? Kom met die film uit Sisters Act. Sister Act se rolprent is heeltemal reg. Hou op follow in, ja. R100 vir jou. Hierdie liedjie wat jy nou hoor, met wat is skyfie assosieer mes hom? Die vingers gelyk, maar is daar eerste van Susan se kant af. Wat er skryf jy, Susan? Ek sal sê C4. Jy sê C4, hoekom sê C4? I close my eyes, any dream will do. Natuurlijk, het brommer hier aan die tangen met z'n R100 vir jou, Susan, prachtig, jou rekening ook opgemaak. Okay, nou wacht ons net vir jou hier van ons Londen. Hy sê, toe maar wacht, tot hy algemene kennis kom, dan sal jy vir my sien. Hier kom die volgende liedjie, associeer om met die skryfie. Dadelijk, Davie, wat sy knopje druk, ek wil die skyfie onmiddellik hê, Davie. B2 sê hy, hoekom? The dawning of the age of Aquarius. En het is Aquarius, en met die ruimte en so aan te maak, en daar sy. Raak, ek ben uit vir oomlik, ek dog, jy slaan toe, en jy gaan nie by hom uitkom nie, maar jy het aan my maat, hier kom die volgende ene luister, moet sê vir my, waarmee associeer ons hierdie liedjie? Dadelijk, nou gaan sê jy hoef jy verder te speel, man, ek is een muziekonderwijzeres, ek ken my goed, as laat ek hoor, wat is skyfie? A1, hoekom die tou daar so? Hang down your head, Tom Dooley. Hang down your head, Tom Dooley, poor boy, you're going to die, ja, dat sê. En ons kom by die tweede laatste en die voorlaatste ene, muziekfabriek gaan ons speel, jy associeer om met een van die skyfies wat oorblij, hier kom hy. Hy skit sy kop en hy druk om en hy sê die skyfie is A3 Green Eyed Angel. Jy het hom net gekry, nee. Green Eyed Angel is gekryk en is R100 by jou. Is dan verskriklik, nee. As hy wysie so kom en jy hoor die ding en skielik kan jy nie dink aan die naam nie. Jy kan nie dink aan die titel nie, maar jy ken hom so goed. Kyk of jy hierdie ene ken en dan associeer jy hom sommer met die skyfie vir my. Hier kom hy. Dadelijk, Myrtle, op haar knop, ek wil die skyfie hê, asjeblief. B4, hoekom sê jy, dis die Griekse toneel? The White Rose of Athens, still the White Rose blooms again. Prachtig, jy laat allemaal iets sê. Oh Gary, hier kom jy, nou, ek weet mos. Jy het al vanmiddag vir my gesê, luister, dat eerste spieliekie kan jy helemaal laat voorbij gaan. Hier kom die algemene kennis, Gary, uitgesoek vir jou op die bord, gedeelte uit die liriek uit. Achter elke blokje een paar letters, elke letter R100 werd. Ek vat 50 as jy een fout maak, as jy correct kan antwoord, kies jy een blokje. Morgen trof. Twee gesiggies, niks werd nie, een muzieknoot verdubbel jou geld of half vier om, is julle reg. Hier kom die eerste eniekie. Wat was die naam van Albert Hammond's groep in die liedjie met die selde naam? Albert Hammond het gesê, Music and A, Susan? Free Electric Band, en jy kan veel blokkie kies, want vandaar is het die dood, wat kan jy nou sê? Audrey sê het in maak, en sê dadelijk R300 by, lekker in om op te maak. Waarheen sê Elton John gaan Daniel. Daniel is going waarheen, Myrtle? Traveling on the plane. Where to? The plane to where? Ek vraag waarheen gaan hy. Geet het vir jou? Spain. Spain, gaan vir jou geet, Davie. Jammer, ek moet 50 vir jou aftrek. Myrtle, net te laat geweest. Jy is recht, Davie. Hy is Spain, toe en ek het jou blokkies. B2 en B2 die van R100 by. Na wat er liekie verwijs die volgende woorde? Die klokkelei, die fietserij. Dadelijk al die vingers gelijk, Davie is eerste. 5, 4, 3... Katrein. Net. Ja, kies jou blokje, Davie. C1, jy daar. Krij jy om nou uit die land gesit en wacht jy na, loer hy nou vir jou. Trailer for Sale or Rent, kom uit wat er liekie uit. Amal gelijk, maar Davie is eerste. 5. It's King of the Road. Ja, jy moet die visio bijla tel vanavond. King of the Road is weg, Davie. Kies op jou blokje. A4 sê van R200 by. Wie het jy die Grammy gekry vir die beste sangeres? Gary. Whitney Houston, jy het om Gary. En van die blokjes is jou, en moet nie wat sy gekry nie. B3 sê, en B3 geef hom R300 by. Lekker jyne, Gary, jy is aan die gang. Nadat hy in die groep Rabbit gespeel het, het Duncan Forum by wat die oorseese groep aangesluit? Bay City Rollers, Gary, kies jou blokkie. C4.
7-4-6, oh, lekker 300 randjes bij. Nou ja, hello Gary, al die pad af van Oost-London. Met hoeveel nullen kan Lucas Marie om versoen? Weer Gary met eerste. 6-0. 6-0, mooi Gary. Zie je wat er door die man loopt, kies op Lokkie. A2, C en A2. Nou, maar nou is het daarom ontslaaf. Van hieraf blijft dan net die muziek net oor wat kan geld verdubbel. Mooi Gary, jy is lekker op spoed. Frederik Botha van Zoet. Wat in Zoet was, omdat jy die muziekprogram Zoet. Frederik Botha, wat is die naam van die orkest van hy sing? Weet julle dit? Wie gehoor weet? Eerste aan wie gehoor? Daai dametjie met die wit daar so wat net daar so ja, jy staan geopgeef met jou naam. Jolandi, wat is jou antwoord? The Outsiders. Hy speel in die Outsiders, dis R50 vir jou met die komplimente van ons volke Volkskasbank. Julle regter die nie weer daai een nie. Maak oulike musiek die manne. Right, hier kom die volgende vraagie. Wat is die liedjie se naam wat Starship spesiaal vir Sarah Ferguson geskryf het? Susan? Dan 5. We built the city. 4. Nee, ongelukkige feiterand uit. Hulle het hierdie liedjie spesiaal vir Sarah Ferguson geskryf. Moet ek vir julle sê hoe gaan die liedjie? Sarah. Ja, maar toch. Wat is die liedjie se naam? 5. No time is a good time 4, for goodbye. 3. Nee, ongelukkig nie. Ons gaan weer naar die gehoor toe, die dametjie met die wit trui, daar staan vir jou. Wat is jou naam? Karin, wat is jou antwoord? En Sarah. Sarah, ek sing hom nogal ewe vir julle. 50 rand. Ek sta hier so en ek sing vir julle Sarah, en julle sê, nee, die ding het 'n ander naam, daar het jy om nou, onthou nou dit, is hier weer hy liedjie wat is vir Sarah Ferguson geskryf. Weet as Hulde Blyk aan Freddie Mercury van Queen, van die groep se bekendste nommers gaan opneem? 5. George Michael. Ja, is George Michael, ek gaf jy op Lekker Piet Gary. Arjen. Arjen sê van R100 by. Wat een liedjie van Dolly Parton is gebruik as die themalied vir die rolband Bodyguard? Ja, Susan. I always love you. Dink jy is reg? Jy moet nie op kloppie drukkie sê is reg, man. Nou, always laat jy is reg. Jy sê op kloppie. Ja, Susan. B4 sê sê, dit skip. R100. Susan, ek kon sien, jy is nou lekker ontspan. Toe nog ek sal jou maar net weer so'n bietjie aanjaag. Jammer vir daai ene, hoor. Hier kom die volgende vraag. Jy sê vir my, wie het die themalied uit die Sonkring gesing? Die themalied uit die Sonkring. Haar naam is Helena, wat is haar van? Sy het ook in Anton se groep gesing, die commissie van ondersoek het sy ook gesing, verstaan ek. Ja, Susan? Helena Botha. Nee, Helena Botha is Pik Botha se vrou. Sy het hom nie gesing nie. Daai dametjie met die groen, sê gou vir my, wie? Helena Hetema. R50 vir jou met die komplimente van Volkskas, knap gedaan. Helena Hetema, hè? Goed. Wat internasionale of Franse muzikant het die muzikale sy van die Lost City se opening behartig? Gary. Jean-Michel Jarre. Jean-Michel Jarre, dis nou weer genoeg, man. Ja, kies jou blokkie. C3. C3, sê, jou! Ai, Gary. Jy weet hoe werk hierdie goed is. Dis of een makkelijk een of een moeilik een. As ek my kaartjie so wegneem, dan sien ek dadelijk wat ek nou moet sing en wat jy verder moet sing. En as hy moeilik is en ek vang jou uit, dan gaan ek jou bedrag halveer. As hy makkelijk genoeg is, laat jy hom dalk ken en jy kan hom verder sing, dan verdubbel ons jou bedrag. Is jy reg? Wees vir die mense in ons Londen, hoe sing jy, oh Gary? She loves you. Yeah. Dan, man, so gelukkig wees. Hey, oh Gary, knap gedaan daar so, jy kan, ja, blij jy daai ene gekry, ne? Wie sing die themalied vir die, in die rolprent Flashdance? Dis Davy wat sy knoppie druk, ek moet tel, Davy. 5, 4, 3, pas. 2, pas sê, pas kost jou R50, Gary. Irene Cara is correct, Gary, en hier is ook van ons, en hy kreeg ook ons het oorblijf. C2 sê, R200 by. Nog een blokkie oor. Neil Diamond, David Dundas en Dr. Hoek sing oor dieselfde kledingstuk, waaroor? Jeans. Hulle sing oor jeans, jy is reg, Gary, nou laatste blokkie is jonge. En kijk wat kom by B1 vir jou. B1, R200. Nou kijk nou hierdie man, wat so doodstil met die noodassociatie gestaan het, en ek het mos gesê, hy is van die oons, wat jy net moet wacht vir die algemene kennis. Mooi, Gary, knap gedaan.
Goed, al wat nou oorblijf, vriende, is ek gaan een algemene kennisvraagje vraag die eerste persoon wat sy knoppie kan druk en vir my die antwoord op hierdie vraag gee. Hy kan die geleentheid hê om vir my te sê, uit watte liedjie uitkom daar die woorde, sing met my van jonk en oud. Sing met my van jonk en oud. Uit watte liedjie uitkom my, as jy een stukkie kan sing af van, dan gaan ek vir jou R50 bygie, R100 sê het my kan sê, is jylle reg. Hier kom die vraagje. Gee die titel van enige een van die liedjies oor jeans, wat ek nou net van gepraat het. Forever in blue jeans. Forever in blue jeans, ja, en as haar jeans on, en as baby makes a blue jeans talk, is rechts en sap, uit wat een liedje kom daar nou? Sing met my een lied van die lewe. Sing met my een lied van die lewe, van Gijs Bots, en ek sal met rand buiten jou, Susan, en vir een verdere 50, ons het jou nog nie oor sing vanavond nie. Nou laat ons hoor, hy ma van die 2-jarige kind, wat om so lekker voer as hy rondspring, laat ek hoor. Sing met my een lied van die lewe. Daar is nie een kunstenaar wat 50 rand kreeg vir so'n min sing nie, knap gedaan. En dan moet ek op hierdie stadium natuurlijk 2 mense groet en 2 mense gaan dan nou deur na die volgende rondes toe. Ou Gerry, jy het baie mooi gespeel en daarom kan jy bly staan. Dami, ek groet vir jou, baie baie dankie dat jy mooi saam gespeel het. Myrtle, baie dankie dat jy saam gespeel het. Jy bly wil staan, Susan, en jy bly net daar sit, dan kyk ons hoe vaar hulle hierna. En nog gaan ons weer so'n bykie muziek maak. Dis waar ons een gastkunstenaar het, wat natuurlijk 6 bekende liedjies sing. En dan is die taak van ons deelnemers om my te sê, wat woorde kom uit wat van die liedjies uit. Ons kunstenaar vanavond is een baie speciale kunstenaar. Ek is so blij ons daar op Noot Vir Noot gekry. Sy gaan 3 van haar eie composities sing, in Afrikaans, en dan gaan sy 3 Engelse liedjies sing. Kom ons kyk hoe vaar u moet die selde speeliekie. Hier is sy dan my nie geweer. Kom kuier saam in ons huis. Kom kuier saam.
Jy weet, hierdie tyd van die jaar loop allemaal met verkouwers, maar een kunstenaar kan nie sê, ek gaan nie sing nie. Sy is daar en so was my nie daar met haar verkouwer en al. Dankie my nie, knap gedaan. Oh Gary, daar van ons Londense wereld, jy loop voor op hierdie stadium, jy draai daar eerglas om die oomlik waar jy hom omdraai, daar verskyn die woorde op die bord. Maak maar so en dan sê vir my, wat woorde kom uit wat die liedjie uit? Sterk ou maat, jy is op jou eie. Weg is jy. Hoeveel is recht op hierdie stadium? Hoeveel is recht? 3 is recht, jy R300 so ver, kry nog 3. Daar is nog 3, wat ek jy los mee raak, ou Gary. Daar vang die tyd jou, ongelukkig. Ou Gary, maar hy jyne weer terug, sit vir my, die laatste enigie, sit hom net weer terug. Daar wie hom gehad het, want ongelukkig het die tyd jou gevang, net voor jy hom kon gedruk het, my nie, hoeveel het hy recht? Dit is R400, ou maat, ga neem maar jou plek in, Gary. Ga neem maar jou plek in, Aso. En Susan, daar kan jy nader staan, want al wat jy nou moet doen, is diezelfde doen wat Gary gedoen het, maar jy moet kyk of jy hom kan klop, man. Kry al 6, want as jy al 6 kry, dan gee ons veel R400 bonus. Dit beteken, jy kan R1000 by hierdie speeliekie loslaan. Susan, draai hom om, daar is die woorde, sê vir my patter woorde, kom my patterlikie uit. Jou tyd loop uit, Susan. En daar vang so, as ek reg is, 5. Dis R500. Gaan neem jou plek in. Meini, kom wees gauw vir ons waar die fout geleef. Vat jou microfoon maar saam met jou. En dan wees jy gauw daar vir ons waar die fout geleef. Waar het dit verkeerd gegaan? Oké, jy moet ook maar lekker kyk hier zo, jy het nie te vrot gevaar nie, 4, maar kyk nou waar hy 2 geleden jy nie gekreed nie. Oké, my nie kost gesels. Together, together, dit het gekom uit? A Say a Little Prayer. En dat was al gewees, I Know Your Eyes. How Deep Is Your Love. Natuurlijk, en dan I Am Flying. Caravan. Wat jy so skitterend gesing het, en dan Vry Kan Asemhaal, dit kom met jou eie liedjie uit. Siemiu. Siemiu, ja. En dan hier so ook nie een dorp nie. Is Orkney. Dis Orkney, Snorkney. En ons het hulle die mekaar gemaakt met ook nie een stad nie. En ek sien nou Gary het gegaan vir die stad eerst. En toe besluit hy nie ook nie met een dorp wees. En dan hier onder het ons Dynabesie. Dit kom uit Groot Meneer met sy Dynabesie. En dis al 6. Mooi gesing, lekker om jou Noot Vir Noot te hê. My nie gezien. Ah, sê. En as dit Noot Vir Noot tyd. Julle tellings lyk baie goed en is hier wat ons gaan besluit wie van julle gaan deur na die 30.005 in een rij. Natuurlijk die ou wat voorloop, wat hier die ronde wen, wat al die rondes gewen het tot nou toe, hy is dan die een wat sal deurgaan. Al wat ek gaan doen is een kryptiese leidraad gee en julle gaan te mekaar bie. Julle begin miskien by 10 note wat net R100 werd is, maar as julle mekaar afjaag met die bierry en jy kom hier by 1 noot miskien, dan het jy R1000. As jy een fout maak, dan gaan ek die persoon op hierdie bord toegeslaan word. As jy een fout maak, dan gee ons vir jou net die noot. As jy fout maak, gaan ons na die ander persoon toe. Die vorige bod. Julle verstaan die speeliekies, julle recht vir hom, julle ken hom al, ek hoef hom nie eens te sê hoe hy werk nie. Die eerste persoon wat die leidraad, of die kryptiese bod gaan ontvang, die kryptiese leidraad gaan ontvang, en die bod van my moet inzit, Gary, gaan jy wees, want jy loop voor op hierdie stadium. Knoop ek so oor my woorde, hier kom hy. Een mooi lyfie, eina, maar toe maar. Een mooi lyfie, eina, maar toe maar. Ou Gary, een bod asjeblief. 7 note het ek by Gary, 7 note het vir R400, so staan een bot asjeblief? 6, ek het 6 note,
Sy is so beleefd. 6 jaar en 6 uit. 5. 100 rand weg. Ek het 6 note vir 500 rand, Gerry. Ek het 6 note, 5. 5 note, ek het 5 note vir Gerry. 5 note vir 10 woord, 600 rand vir die stadion. Ek het 5 note. Jy kan nie volstaan nie. Wil jy volstaan nou? Vir die eerste maal, vir die tweede maal, vir die derde maal, so zalig. Sta die bol toe, Gerry. 5 note, 600 rand. Versigtig is jylle, nee, versigtig. Susanne, jy sê, jy gloe, jy gaan nie te laag gaan nie, laat ek maar aan die middel rond sit. Gerry, gaan vir jou dit gee. 5 note vir 600 rand. Eers die kryptiese leidraad. Kry jy dit nie, gaan ek terug na Susanne se bot toe. Hier kom hy. 'N mooi lyfie, Eina, maar toe maar. Hier is jou 5 note. En ek gee weer om vir jou, en ek speel is om weer vir jou, en dan moet ek tel. 'N mooi lyfie, Eina, maar toe maar. Hier kom hy. Ek moet tel. 5, 4, 3, 2, 1. Nee, jammer, hy sê nee, katse idee nie. Susanne gaan vir jou extra nooitjie gee, hy is 500 rand werd vir jou, hier kom hy. Kryptiese leidraad, 'n mooi lyfie, Eina maar toe maar, en jou 6 note klink so. Parabai. Speel die reis. Jy het hom gekry na jyne, gaan terug na jou toe nou, jy het hierdie ronde gewens, jy kan die eerste bord nou insit, ek geef jou die kryptiese leidraad en dan soek ek een bord. Die kleur is synoniem met die blom. Die kleur is synoniem met die blom. Een bord asjeblief, Susan. 5, 7, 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
Vir die tweede maal, Susan, ek soek 'n bot. Gaan jy? 5 minute. Hier gaan vir 5 minute, asseblief, net mooi duidelik my vraag, Susan, hoor. Lekker duidelik met die 5 minute het ek. 5 minute vir 600 rand, Gerry, ek het 5 minute. Gaan jy vir 4, Gerry? Gaan jy vir 4 minute? Ja, ek het 4 minute by Gerry. Ek het 4 minute vir 700 rand, Susan. Ek het 4 minute. Het ek 3 by jou? Ja. Jy seker? Ja. Vir die eerste maal? Vir die tweede maal? Ja. Vir die derde maal, ek slaan die bot toe, Gerry. 4 note, 700 rand, Gerry, ek gee weer vir jou die leidraad en dan gaan jy die 4 note hoor en dan soek ek 'n antwoord by jou, maar ek sal vir jou 2 keer gee. Hier kom die leidraad. Die kleur is sinoniem met die blom. Hier kom jou 4 note. Doodse stilte in die gehoor, ek gee hom weer vir jou, Gerry, en dan gaan jy hom weer hoor. Die kleur is sinoniem met die blom. Hier kom jou 4 note. En ek moet tel. 5, 4. Red roses for a blue lady. It's not red roses for a blue lady. Ongelukkig nie op daai ene nie. Gaan terug na Susan se bot. Susan het gestaan op 5 note vir R600. Susan, hier kom 5 note vir jou. Die kleur is sinoniem met die blom. Hier kom hulle. En jy kan hom weer eenmaal hoor en dan soek ek 'n antwoord. Het jy 'n antwoord? Ek ken hom. Roses are red, my love. Yeah, roses are red, my love. Nee, ek kan nie glo wat ek hierso sien nie, want oor al die episodes van Noot vir Noot is dit die eerste keer wat ons hierso by die heel laaste speletjie kom en julle is presies kop aan kop. Presies kop aan kop. Die persoon wat hierdie kritiese leidraad nou ontrafel, hy is die persoon wat dan weer sal gaan na die 30500 ry, is julle reg vir hom. Susan, jy het nou 2 in 'n ry gewen, hy het die geleentheid is om die eerste ene in te sit. Hier kom hy, Gerry, met die paasgety geassosieer. Met die paasgety geassosieer. Geef my 'n bot. 6 note, ek het 6 note by Gerry, begin met 6 note vir R500. Susan, 5. Ek het 5 note by Susan, 5 note vir R600. Gerry, 4 note het ek by Gerry, ek het 4 note en 4 note vir die bedrag R700. Ek het 4 note, het ek 3 by jou. Ek het 3 note, ja, ek het 3 note by Susan. 3 note vir R800. Gerry, nou moet ons besluit om, man. Ek het 3 note. Gaan jy vir 2 of nie? Verloor nie. Jy gaan vir 2 note. Gerry, ek het 900 rand. Ek het 1 note vir jou. Mies, jy seker vir die eerste maal? Vir die tweede maal? Vir die derde maal? Sla die bot op, Gerry. 2 note en 900 rand. Ou Gerry, nou moet jy maar net mooi luister. Ek geef jou die kryptiese leidraad. Ek geef jou die 2 note. As jy dit nie kan doen nie, ek gaan hom 2 maal vir jou gee. Dan gaan ek terug na Susan se bot wat 3 note was. Met die paasgety geassosieer, hier kom jou 2 note vir 900 rand. Doodse stilte. Gee hom weer. Met die paasgety geassosieer. Jammer Johan, met die paasgety geassosieer. Hier kom hy weer. En ek moet tel. 5,
4. Jerusalem. 3. Oh, nie Jerusalem nie, ongelukkig nie. Ons gaan terug na Susanne se bot toe. Susanne, jy het 3 note gesê vir R800. Ek gee weer vir die kryptiese leidraad en ek gee jou 3 note. Hierdie is nou baie spannend. Met die paasgetuige assosieer 3 note, so klink hulle. Doodse stilte. Ek gee hom weer vir jou eenmaal en dan soek ek 'n antwoord en ek tel. Met die paasgetuige assosieer, hier kom jou 3 note. Ek weet. Sê vir my. Ober-Ammergau. Ober-Ammergau. Susanne wat nogal oulik gevaar het tot nou toe en nou moet sy die 30,005 in die ry speel om te kyk hoe sy verder kan vaar. Maar eers daarom 'n vraagie vir u daar by die huis. Ons gaan weer 'n liedjie speel. Al wat u moet doen is ek sal 'n vraagie vra. Ag kom ek vra sommer nou maar die vraagie. Die liedjie wat ons gaan speel, ek wil basies weet wat is die liedjie. Dit is 'n Engelse liedjie, ek wil weet wat is sy titel. Al wat u moet doen as u die antwoord het, skryf dit op 'n poskaartjie. Dan stuur dit vir ons aan Noot Vir Noot, poskantoor Linden en kode is 2104. Noot Vir Noot, poskantoor Linden, die kode 2104. Saterdagoggend het trek ons en die eerste korrekte kaartjie wat ons dan ook trek. Met die komplimente van ons borge Volkskasbank R1000 in harde kontant. Nou ja, hier kom die liedjie. Luister mooi en skryf vir my neer. Wat is die naam van hierdie liedjie? Maar die musiekfabriek het 'n lekker lang stukkie gespeel vanaand. Daar gaan baie mense wees wat baie tevrede is daaroor. Susanne, dis ek en jy en dis die 30,000 5 in 'n ry. Wat kan ek meer sê? 30 sekondes, 5 liedjies wat jy moet herken. As jy onseker is, dan laat jy hom liewer oorstaan. Ons kom terug na hom toe want as jy 'n fout maak, dan moet ek jou diskwalifiseer. Is jy reg vir my meisie? Hier kom hy. Jou eerste ene klink so. Wie moet oorstaan? What am I living for? What am I living for? Rechts 26,360. Susanne, my lekker duidelik stop. Sê hoor. Goed. Okay, kom jou volgende enetjie uit langs so. Stop. Stop om. En? Lily Marlene. Lily Marlene is weg op 23,080. Dis ook spoed. Hier kom jou derde ene. Hy klink so. Sy wil hom laat oorstaan, ons sal terugkom na hom toe. En dan jou voorlaaste enetjie. Hier kom hy. The wedding is jou somal reg, jy staan op 13,320 enetjie om te gaan. En dan kom ons terug na die ene wat jy het oorstaan het. Hier kom hy. Belade vir 'n Engeling is heeltemal reg. Jy het R8,990 oor. Jy moet nog net hierdie enetjie kry wie dit oorstaan het. Ons speel hom dadelik vir jou. Hier kom hy. R3,060 wil jy 'n kans wag of moet ons hom bietjie verder vir jou speel? Ek soek 'n antwoord dadelik by jou anders moet ons hom weer speel, Susanne. Jammer, ons moet hom weer speel. Dit is soos die reëls werk. Hier kom my, luister mooi
en stop my enige tyd as jy die antwoord het. Hier kom hy. Kijk net al die gehoor sê hulle weer. Knowing me, knowing you. Maar Susan, jy het die prachtige bedrag van 3500. Nou sien jy weer die semifinale en dan kan jy verder aanvul. Iedereen, dankie dat jy saam gespeel het. Nou sien jy volgende week. Zelfde plek, zelfde tijd op Noot Vir Noot.